So ons was nou al in Cullinan en toe gaan ons Machadodorp toe. Nee, nou gaan ons van Mpumalanga af al die pad noordwes toe. Ek praat hierso, nou het ek klaar sy naam misgekyk. Christo Greyling, nee. Van Sannieshof. Hy gaan ons gou 'n bietjie verduidelik. Hoe lyk sy? Lamb Champ, nee. Een wat hy geskryf het. Kom ons vind 'n bietjie uit. Christo, hoe lyk dit? Nee, dit lyk goed, Choppie, daar by jou. Ek sien jy geniet hom. Ja. Dinge loop, maar dinge loop. Ek kan nie wag nie. Ons het nou hier sê ek moes breakfast geëet het vanmôre. Hierdie was nou dom geweest. Ja, nee, ons rek hom maar uit laat ons lekker kan proef so. Right. Okay, wat se skaap het jy ingeskryf? Vleis merino. Ja. Net die beste so. Daar sê kyk hoe mooi smile hy vir ons. Yesterday, né? Hy is die vriendelik een. Gepose al die goed. Het julle so. daar 'n bietjie vergadering gehad voor die tyd en het Ek dink hy het sy beste gegee. So maar sien wat hy daar gee, maar Maar kom ons kyk sommer gou hierso, né? Hy sal klaar beoordeel, né? Sorry, can you open for us quickly? 2 seconds. Hello. Hallo. And then right. Jy sien, hy's klaar gebeoordeel, né? Ja, hulle het hom klaar geproe so. En sê gou vir my, hoe loop julle boerdery opset daarso? Hoe werk julle die storie presies? Op die oomblik het sy grond verkoop, so ek geskuif en bou weer. O, So ek werk nou vir iemand so tussenin en dan gaan ek weer opstart en voerkraal weer begin. So ek is nou maar nuwe uitdagings op sy eie en so. Ja, Nou hoe het jy dis nou wat kom die skaap nou nog van die ou stok Ja, af? die skaap is nog van die ou stok, so ons gaan nou weer met nuwes begin en dan uitbrei so. Maar sê vir my weer vleismerino wat Ja, jy dan gaan doen. vleismerino, Hoekom ja. 'n vleismerino? Ag, is maar met dubbel standaard. Hy voer maklik. Hy haal al die ander in die voerkraal. Die ander vleisrasse sê nie so nie, maar ek het my wenresep daarso en dan die wol. Die wol is 'n bonus vir daai om die veemedisyn nou goed te betaal en die bietjie arbeid en daai goed te help. So jy sit met daai sê dubbel doel, daai double whammy op die einde van die dag. Want ons keer 'n goeie kwaliteit wol af van hom, so ons maak 'n ekstra geldjie en nou laat die prys ook op is, help dit baie so. Uitstekend. Nou sê gou vir my, op grond van wat het jy die ene gekies? Ag, laat die mense nie my gesig kan sien nie. Dalk kan ek nader staan met die beoordeling. Laat hulle sien ek's nuuskierig nie so. Nee, wat? Maar luister hierso, dankie baie. Sterkte met die besigheid. Ja, sê dankie, Choppie. Right, Christo daar van Sannieshof se wêreld af, nê. Nee. Kom ons kyk of die vleismerino die mas kan opkom hierdie jaar.